Goeiedag. In Psalm 111 verse 4 en 5 hoor ons: Genadig en barmhartig is die Heere. Hy voed die wat om dien. Hy hou sy verbond altyd in stand. Ons sing nou Psalm 118 vers 14. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, elke dag ervaar ons u goedheid en u trou. Ja, u is goed van altyd af. U is steeds goed. Ons weet u sal tot in ewigheid goed wees. Ons eer en ons dank u daarvoor. Want het is deur uw goedheid dat ons mag lewe. Ons erken en ons bely dat ons so dikwels ongehoorsaam is aan u, dat ons u opdragte nie nakom nie, dat ons die werk van u gees onderdruk. Ons erken en ons bely ons verdien nie u goedheid en die lewe nie. Maar ons dank u dat u u seun gestuur het, dat hy vir ons betaal het, dat hy die dood oorwin het, so dat ons nou mag lewe. Maak ons toch opreg dankbaar daarvoor, dat ons u sal eer en sal dien. Seën ons ook wanneer ons uit die woordheid lees. Dit bid ons om Jesus wil. Amen. Ons lees uit Johannes 8 vers 12 tot 20. Nou, hierdie gedeelte is waarskynlik kom uit die geskiedenis toen Here Jesus 'n loofhuttefees bygewoon het en na afloop van die fees dan sê hy onder andere die volgende. Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê: Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Die Fariseer sê toe vir hom: Jy getuig oor jouself. Jou getuienis is dus nie geldig nie. Daarop sê Jesus vir hulle: Al getuig ek oor myself, is my getuienis geldig, omdat ek weet waar ek vandaan gekom het en waarheen ek teruggaan. Maar julle weet nie waar vandaan af ek kom of waarheen ek gaan nie. Julle oordeel iemand volgens die uiterlike. Ek oordeel oor niemand nie. En as ek oor iemand oordeel, is my oordeel reg, omdat dit nie ek alleen is nie, maar ek en die Vader wat my gestuur het. In julle wet staan daar geskrywe dat die getuienis van twee persone geldig is. Nou ja, oor my getuig ek self en die Vader wat my gestuur het. Toe vra hulle vir hom: En waar is die Vader van jou? Jesus het geantwoord: Julle ken my nie en ook nie my Vader nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het.
Hierdie ding het hy gesê in die vertrek waar die offergawe kiste gestaan het. Hy was toe besig om die mense in die tempel te leer. En toch het niemand hom gevange geneem nie, omdat sy tyd nog nie gekom het nie. Ek herhaal vir ons Johannes 8 vers 12. Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê, Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Liedjies in die Here, lig en musiek is mos deel van groot geleenthede. Dink maar aan die opening van 'n Olimpiese spele wanneer ter duisende klappers en vuurwerke die hemelruim verlig en topkunstenaars musiek maak. Musiek en lig word geassosieer met vrolik wees en feesvier. Die loofhuttefees was die vrolikste van al die Joodse feeste. Daar was baie sang en musiek en ook lig. Die Jode het elke jaar hierso teen Oktober maand, so teen die einde van die graan en die druiwe seisoen, van heinde en verre na Jerusalem toe gekom en 'n week lank fees gevier. Dis ook die fees van die insameling genoem, want die graanoes en die druiweoes is ingesaam. Die harde werk is verby. En nou dank hulle die Here vir sy genade. Maar met hierdie loofhuttefees het die Jode buite geslaap. In klein huisies, klein huitjies wat hulle van blare en takke gemaak het. Hulle het hierdie huitjies, hierdie huisies, sommer boop daai platdak geboue in Jerusalem gebou, of so langs 'n ander huis, of sommer in die straat. Dis hoekom dit die loofhuttefees genoem is. Loof beduie hier of verwys hier na die blare waarvan die hutte gebou is. Maar nou behalwe vir die einde van die vee, van die oesseisoen en die dank wat daarmee saamgaan, het die Jode ook teruggedink aan hulle verlossing uit Egipte, toe hulle voorouers hulle slavernij in Egipte daarvan verlos is, en hulle toe vir 40 jaar lang in die woestijn in tydelike blyplekke gebly het. Dit was daardie tyd toe die Here bedags met die wolkolom voor hulle uitgetrek het, en 's nachts was dit duidelik dat hy met hulle is, omdat daar 'n vuurkolom oor hulle gehang het. Daar 'n vuurkolom het ook lig verskaf. En nou met die loofhuttefees, wat elke jaar plaasvind, het vuur en lig ook 'n groot rol gespeel. Die Jode het 4 groot kandelare gebou, en dit het daar in die oop voorhof van die tempel. Groot kandelare, so 20, 25 meter hoog, en dan het hulle in die nag gebrand. So mens kon dit van baie ver af sien. Dan het hierdie kandelare nou lig verskaf, en die priesters het in die lig daar in die tempelkompleks gesing met fakkels in hulle hande, en die leviete het met allerlei snaarinstrumente musiek gemaak. En so het die Jode 'n week lank, tot laat in die nag, elke nag, fees gevier. Het fees gevier oor God wat met hulle is, wat hulle beskerm, wat hulle versorg. En as die fees verby is, dan is dit weer donker. Dit is weer donker in Jerusalem, en in baie opsigte ook weer donker in mense se lewens. Want die loofhuttefees was eintlik maar net 'n afbeelding van iets wat die Jode opgewag het. Dit was die beeld van 'n profesie wat die
profeet Jesaja jare van tevore geprofeteer het. Hy het geprofeteer in Jesaja 8 en ook in 9. In die land waar daar duisternis is, sal daar nie langer donkerte wees nie. Die volk wat in die donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. En die volk het verlang na die lig, so dat nie langer in donkerte hoef te leef nie. En jy? Is jy ook miskien moeg om een kant, as het ware uit die gesig, die skaduwee of in donkerte te leef? Verlang jy daarna om in die helder lig te leef, waar jy vir niks en niemand bang is, of vir niks skaam is nie? Verlang jy daarna om in die lig vrolik te wees, bly te wees, feest te vier? Hoor 'n bietjie mooi wat ons Here Jesus aan die einde van daardie loofhutte feest gesê het. Onthou nou, hulle het feest gevier met lig, maar hulle verlang nog na wat Jesaja gesê het. Nou kom ons hier en hy sê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Lig is 'n teken van lewe. Plante leef mos net in lig. Maar ons ook. As dit lig is, kan jy sien waar jy in jou pad is. As dit lig is, is jy nie bang nie. Dis heeltemal anders as om in die donkerte te leef. Ja, die duiwel hou van donkerte. Daar, in die donker hoekies van 'n restaurant, in 'n afgeleë gasthuis, agter toe gordyne, op bospaadjies. Daar floreer die duiwel met sy sagte gesprekke en omkopery en dwelms en gekonkel en skelm verhoudings. Sonde groei welig in die donkerte. Maar as Here Jesus is die lig, en hy skaar hom altyd aan die kant van die lig. Johannes, ons het nou Johannes 8 gelees, maar hy begin sy evangelie met die woorde, in die begin was die woord daar, die woord was by God, en die woord was self God. Alles het deur hom in tot stand gekom. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Want jy sien, lig verdryf donkerte. Ons weet mos, as jy 'n lig in die donkerte aanskakel, dan moet die donkerte pad gee. So was dit nog altyd. Daar kan nie tegelijk lig en donkerte wees nie. Dis of die een of die ander. Maar donkerte kan nooit lig verdryf nie. Maar lig verdryf altyd donkerte. Die lig wat donkerte verdryf is 'n tema wat ons dwars deur die Ou Testament kry. Dis 'n tema wat sê God is magtiger as die duiwel en hy is by sy volk. Toe hy sy volk uit die slawerny van Egipte bevry het, het hy saam met hulle geloop. Die vuurkolom wat 's nag sy ligstrale oor hulle laat skyn het, sy boodskap was, God is by julle. En hy is sterker. Hy is magtiger as die bose. Dis hy wat julle verlos het. Dis hy wat die pad saam met julle loop, tot in Kanaan. Nou kom ons Here Jesus en hy sê, ek is die lig vir die wêreld.
En die woord wat hy hier gebruik, vir wêreld, is daar die mense wat niks van hom weet nie. Dis die mense wat van die donker dinge van die lewe hou, wat floreer in die duisternis, wat die Here nie ken nie. Dis hulle wat seer kry. Dis hulle wat op die afgrond na die dood toe loop. Dis hulle wat niemand reguit in die oë kan kyk nie. Niemand vertrou nie. En ook nie in vrede met iemand leef nie. Nou kom ons Here Jesus en hy sê, ek is die lig. Nie die lig van die Jode nie. Die lig vir die wêreld. Ook vir mense. En ek wat nie van die Jode afstam nie. Hoor jy? Jy wat miskien in die donker strompel en struikel en miskien al geval het. Wie se plannetjies jou miskien al ingehaal het. Wat skaam is om jou gesig in die samelewing te wys. En wie se lewe die onrus en onvrede net nooit ophou nie. Ons Here Jesus is die lig. Hy wil nie dat jy jouself oorgee aan die donkerte en daar bly krepeer nie. Hy wys vir jou die pad na die lewe toe. Vers 12 sê, wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Want as ons Here Jesus volg, as ware in sy voetspore naby agter hom aanloop, dan straal sy lig ook oor ons. En waar sy lig oor ons straal, daar gee die donkerte pad. Dis wat hy wil hê. Loop agter hom aan. Bly in sy lig straal. Bly naby aan hom. Daar is nie donkerte nie. Prakties. Luister wat sy in sy woord. Probeer het doen. Vermy daar die plekke wat jou laat val. Wees eerlik. Pas sy beginsels toe. Volg hom soos 'n kind sy pa of ma volg. Die kindjies moes 'n uitstekende naaper. Hy doen alles na wat die groot mense doen. Hy volg hulle. Volg ons Here Jesus. Jy gaan agterkom dat die donker van jou lewe verdwyn. Want hy verdryf die donker. En as jy miskien nog in 'n oomblik van swakheid wegkyk en nie donker sien en dan val, draai jou gesig terug na hom toe. Kyk na hom. Volg hom. Kyk na die lig. Want jy kan nie tegelijk in donkerte en lig leef nie. Dis of die een of die ander. En as jy naby Jesus leef, hom volg, dan is jy in die lig. Dan gaan jy nie seer kry nie. Dan hoef jy niks weg te steek nie. Jy kan almal rondom jou in die oë kyk. Jy hoef nie bang te wees, jy gaan uitgevang word nie. Jy kan lewe. Ons Here Jesus het kort na die loof wat te fees van daardie jaar, vir die mense wat nog in Jerusalem was, gesê, ek is die lig vir die wêreld. Hulle was besig om op te ruim. Hulle moes weer huis toe gaan. Nou, jy ken mos daardie leë gevoel, nadat die adrenalien gepomp het, en jy taak afgehandel het, en jy fees gevier het, dan is alles nou verby. Dis vir daardie mense vir wie ons Here Jesus sê, wie my volg sal die lig hê wat lewe gee. Wie ons Here Jesus volg het nie 'n nafees neerslagtigheid nie. Die fees gaan voort. Die fees vreugde van vrede met God en met jou naaste hou aan en aan. En so ervaar mens dan al klaar 'n klein iets van die toekoms. Iets van die nieuwe Jerusalem. Want in Openbaring 21 lees ons mos,
Die stad het nie die son en die maan nodig om hom te verlig nie, want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lamp. Die lam, Jesus, wat in sy volle heerlikheid skyn, en in wie se lig ons lewe. Ons lees in Openbaring 22, die poorte daarvan, dis nou van die Nieuwe Jerusalem, word gedurende die hele dag nooit gesluit nie. Daar sal nie meer nag wees nie. Volg Jesus, bly in sy ligstraal, weer al hoe nader na hom toe. Bly weg van die rand van die ligstrale. Want hoe nader jy aan hom kom, hoe meer jy hom volg, hoe meer jy doen wat hy sê, hoe meer word jou lewe 'n fees. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader, ons dank U, dat U ons uit die donkerte gelei het na die lig toe. Ja, in skaamte erken en belei ons, dat ons van U afgedwaal het, dat ons dikwels nog kyk na die donker plekke. Ons vra ons te vergewe. Maar ons dank U ook, dat U U Seun gestuur het, die lig, die lig wat vir ons lewe gee, en ons wil hom nou volg. Help ons, deur die kragtige werking van U Gees, om getroue volgelinge te wees. Laat ons ook leef, werklik daardie lewe wat U vir ons gee, uitleef. Ons dra nie op die mense wat in hierdie tyd siek is. Ons dank U vir soveel duisende mense dwars oor die wêreld wat herstel het van hierdie pandemie wat die wêreld getref het. Ons dank U vir instrumente wat U gebruik, dokters en verpleegpersoneel, mediese mense, navorsers, wil hulle ook allemaal seën en bewaar en versorg. Ons sien ook daarin U goedheid en U genade. Ons dra ook aan U op, hulle wat siek is, hulle wat bekommerd is, hulle geliefd is, wil hulle ook elke een naby wees en genadig wees. Ons dank U vir al die lidmate in hierdie gemeente, vir wie U ook in hierdie tyd so ryklik versorg. Ons sien en ons ervaar U goedheid en U trou, en ons wil U daarvoor eer en dank. Ons bid U, ons ook verder te seën. Amen. Ten opsigte van lief en leed, gee ons graag die volgende deur. Kasper en Memory Jansen van Rensburg se seun Fritz, is verlede Sondag in Roodepoort oorlede. Hy het die afgelope paar jaar in 'n baie seldsame kanker gelei, en hy laat sy vrou en 2 dogtertjies agter. Lis Benadi, se broer, een van haar ouer broers, die is in Nylstroom oorlede. En dan het ons verneem van Maritjie Baarnhorst, dit is nou Marleen Jansen van Rensburg se ma. Die is met COVID-19 gediagnoseer, nadat sy nou by Marleen se suster hulle bietjie gekuier het, maar sy is intussen tyd opgeneem in die intensiewe afdeling van Sanien Medikliniek. Ons vra U voorbring vir hierdie mense wat en hulle families wat in hierdie tyd ly. Dan is ons saam met Henny en Elsa Leroux baie dankbaar en bly vir die geboorte van hulle eerste kleinkind. Sy kleindogter, Hielke, sy is vir Jana en Roan gebore. Mag sy aan julle baie vreugde verskaf. Baie geluk ook aan die mense wat verjaar. Vandag, Sondag, is dit Ria Du Plessis,
Hardis Herman en Tjaart Opperman, maandag Laurie Gerhard en Hanlie van Loggenberg, dinsdag Retief Jacobs, Marie van Aarde en Ursula Kreur en zaterdag Antoinette Talwitzer. Ons het die afgelopen week een pre-kerkraadsvergadering gehad, vergadering van ouderlinge en diakens, en ek gee so enkele van die besluite deur wat ons geneem het. Ek dink die belangrikste besluit is dat ons DV op Sondag 29 November nagmaal gaan vier. Dus aan die einde van die jaar, maar ons tweede nagmaal vieren vir die jaar. Sal weer tydens so, daar sal weer 'n oggend en 'n aand nagmaal viering wees, maar daar gaan 'n bietjie ekstra voorsorg getref word. Minder lidmate gaan per tafel toegelaat word en diegene wat verkies, nie net bejaardes of verswaktes, allemaal wat verkies om eerder in die banke bedien te word, die sal allemaal daar in die banke bedien word. En die rest van die veiligheidsmaatreels, wat in die pandemietijd geld, die sal nog steeds toegepas word. Die huisbezoek sal na gelang van ouderlinge en diakens en ook lidmatische persoonlijke omstandighede gedoen word, en waar ouderlinge dan nie kan huisbezoek doen nie, sal hulle wel met die lidmate in die wijke skakel. Jaken Connie Joubert het omslag gevra en dit is toegestaan. Teuns Bonnet se naam word vir goedkeuring voorgehou om as diaken te dien in Arborpark Noord en ook Arborpark Suid. En dan is die kerkraad baie dankbaar. Ons kon met groot dank kennis neem dat ons kerkkas en die diakoniese kas eintlik baie gesond is en in baie goeie toestand is. Ons dank die Here dat hy ons gemeente so getrou versorg. Ons herinner aan die kollektes, die diens, as jy die kodewoord diens gebruik, gaan het vir barmhartigheid en die kodewoord deure, so kollektes, sal gaan vir die emeritaatsversorging. Ek en Corrie wens almal 'n baie mooi en 'n geseënde week toe.